Goeiemôre, liewe vriende. Ek groet u vanmôre in die wonderlike naam van die Vader, die Seun en die Heilige Gees. Dis vir ons weer 'n wonderlike voorreg om op hierdie besondere Sondag dan ook so saam met mekaar weer te kan kom stilraak rondom die woord van die Here. U weet die woord van die Here wat vir ons regtig ook in hierdie tyd 'n bron van lig en inspirasie wil wees. Ons dink aan al die mense wat ook inskakel by hierdie diens. En ons wil vir u verseker van ons voorbinding en ons ondersteuning. Ons hoor dat dit moeilik gaan daar in Pandamatenga met 'n hele klompie van ons mense wat wat siek is as gevolg van die COVID virus wat hulle ook daarop gedoen het. En ons bid dat die Here vir hulle elke een styf sal vashou en dat almal gesond sal word. Selfde in Katima Mulilo maar ook in die besonder hier in Ruyten gemeente waar ons ook gebuk gaan onder geweldige klomp infeksies mense wat in die hospitale is mense wat swaar kry ons dink aan mense wat geliefdes aan die dood moes afstaan en ons wil ook aan elkeen van hulle verseker dat ons in ons voorbidding ook aan julle dink ons weet waar jy hulle gaan en ons wil ook vir julle opdra aan die troon van die Here dat dit ook daar met julle goed kan gaan en dat julle bewus sal wees van sy teenwoordigheid elke dag. Liewe vriende, as ons so bymekaar is, wil ons vra dat ons ook in ons voorbidding en in ons omgee altyd mekaar se belang op die hart sal dra en aan mekaar sal dink en vir mekaar sal omgee. Kom ons bygenaanbidding voor die Here. Drie maal heilige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Here, dis vir ons 'n wonderlike voorreg om te kan weet dat in hierdie moeilike tyd wat ons leef, dat daar 'n God is wat vir ons vashou, wat vir ons omgee. Here, U is die Skepper God, die God wat hierdie wêreld aan mekaar gesit het. Here, U is die God wat ons as skepsels gemaak het hier op aarde. En ons weet, Here, dat hierdie ou aarde gebuk gaan onder geweldige pyn en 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 moeilikheid wat ook deel is van ons lewe elke dag. Maar dankie dat u die God is wat kom deel word uit van ons lewe en dat u verstaan waartoe ons gaan. En dat u hier juis hierdie Jesus dan die wêreld toe gekom het om vir ons Immanuel te wees, God by ons in hierdie moeilike omstandighede wat ons beleef. Ons bid vir mekaar, Here. U ken die pyn van mens wees. U ken die hartseer waarmee mense worstel. U ken die bekommernisse. U weet van elke siekte waartoe ons gaan. U weet, Here, hoe dat ons as mense in die hele wêreld worstel, ook met 'n pandemie, maar ook met baie ander ou lelike en bose dinge wat in ons wêreld besig is om te gebeur. En daarom bid ons, Here, dat U deur U Gees ons sal vashou elke dag. Ons bid dit in diep afhanklikheid in die naam van ons Here Jesus, ons Here en ons heiland. Amen. Liewe vriende, wanneer ons bymekaar is vermoedere, dan wil ek graag met julle 'n gedeelte saam lees. Maar is so 'n lang gedeelte, 1 Koningsboek 18:19, 'n uh, gedeeltes daaruit wat handel ook in hierdie oggenduur oor eh uh, Elia wat gestaan het voor die ehm uh, 'n priester van die Baalgodsdienst en ehm um, hoe dat hulle hom ook of hy hulle ook uitgedaag het om te sê maar hierdie Baalgodsdienst gaan julle nêrens bring nie. En Elia die profeet van die Here wat toe nou 'n geweldige oorwinning behaal het oor die hele Baalgodsdienst in sy tyd wat hy dan daar beleef het. Jy kan dit maar gaan lees in 1 Konings hoofstuk 18. Maar nadat Elia hierdie oorwinning behaal het en hy nou eintlik eh uh, nie die koning Agab en sy vrou Isebel ehm uh, hulle guns gewen het met dit wat hy toe nou gedoen het nie eh uh, het hulle hulle voorgenem om vir hom wat Elia is dan nou ook te vervolg en hom en hom dood te maak en hierdie Elia wat hierdie profeet van die Here wat wat so ver gekom het eh uh, om hierdie oorwinning te behaal bevind homself vlugtend in die woestyn onder 'n besembos waar hy in 'n depressie verval om te sê maar ek het so my bes probeer en kyk wat uh, gebeur nou met my. En dit is dan in hierdie omstandighede om wat hierdie eh uh, Elia dan nou ook eh uh, voor die Here staan en sê Here dit is klaar met my. Ek is ek ek ek, ek weet toe nie meer verder hoe hom hoe hom aan te gaan nie. Jy weet en dit is juis in hierdie tyd want dit is 'n verskriklike hartseer week in die geskiedenis van Suid-Afrika. Waar ons gesien het hoe dat gewelddenaars en plunderaars die die wêreld daar in KwaZulu-Natal in 'n goudding en oral in klein dorpies instorm en sommer maar net plunder en en afbreek en brand en en Ja, die hele uh, samelewing wil kom om verwerp met duistere motiewe. In in ons word net verslaa staan voor die ongelooflike impak van wat dit nie net op die ekonomie van 'n land gehad het nie en nog steeds het en nog verlang gaan hê nie, maar ook die geweldige impak op die emosies van die mense van elke een in ons land wat dit moes waarneem. Jy weet hoe ek daarna gekyk het. Toe het ek gedink maar dit is amper soos 'n stuk toneels uh spel van 'n film wat hier voor ons afspeel. En hier op die planke storm die gewelddenaars en die plunderaars wat instorm en maak en breek net soos wat hulle wil en in in al die verhale wat daar rondom afspeel laat 'n mens verstom en laat jou met 'n traan op die wang dan se mens dink is dit nou wat gebeur het of is dit nou waarheen ons op pad is in hierdie land van ons uh, soos wat dinge nou ontwikkel het dit my so laat dink aan aan 'n soort van 'n toneelspel wat besig is om af te speel hier voor ons en hier in hierdie toneel van die, hierdie eerste bedryf kan 'n mens amper sê wat die mens waarneem hoe dinge uit mekaar uitval en daar eintlik verskillende tonele is nie, nie net van die plunderers nie en aan die een kant sit hierdie geweldige krisismoment in die geskiedenis van ons land en dan ook die pandemie aan die ander kant waar mense in hartseer en in rou gedompel word is verskillende tonele van van hierdie toneelspel waarin ons besig is elke dag en dat die mens dit waarneem en en jy eintlik maar ook soos 'n Elia onder 'n bos wil gaan sit en sê dit is klaar met my. Ek weet nie waarheen gaan dit nie. Ehm um, ek het my bes probeer. Kan 'n mens net maar aanposes soos wat 'n mens sit en kyk hoe hierdie verval plaasvind rondom jou. Dit voel of jy net nie genoeg kan doen vir hierdie stuk in 'n wêreld waarin ons is nie. Maar dan moet ons ook van mekaar sê dat hierdie bedryf is maar 'n bedryf in die hele verhaal. Die hele verhaal se uitloop word bepaal deur die gesk, die die uh draaiboekskrywer wat God is. Dat God die laaste sê sal hê in hierdie verhaal. Soos dit ook met Elia afgespeel het. Elia wat voor God gaan staan en ek lees in 1 Konings 19 wat hy dan ook net hier sê in vers 1 Konings 19 vers 14 net ek het oorgebly en hulle soek my om my ook om die lewe te bring Dis soos Elia gevoel het Here wat help dit dat ek dit alles gedoen het. Hierdie oorwinning oor die Baal godsdienst, die Baal priesters wat doodgemaak is. Here, dit help nie om al hierdie goedes te doen nie. Ek kan lee net nou oorgebly en nou moet ek ook nog vlug vir my lewe. Dit is hierdie verhaaltjie wat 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 afspeel ook in die binneste van Elia. U weet dit, laat my ook dink aan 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 die disippels van die Here Jesus na sy kruisiging. En hulle daa verslaa in die bouvertrekk bymekaar kom om te sê dis alles verniet. Wat bly vir ons oor? Ons het so geglo dat hierdie Jesus 'n verskil gaan kom maak. En nou dit. Nou is ons ook hier eenkant vasgedruk in in 'n bouvertrekk. Ons Here is dood en dit help nie meer verder nie. Ons het so geglo, ons het so gehoop. Maar ons moet een ding onthou dat hierdie maar een bedryf in die totale toneelstuk is en dat die draaiboekskrywer op pad is met hierdie verhaal, ook met dit wat vandag in Suid-Afrika besig is om te gebeur. Dit wat gebeur ook in ons pandemie wat ons beleef. Mense word siek. Mense gaan dood. Mense word in rou en in hartseer gedompel. Maar dis nie die laaste bedryf wat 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 ons gaan beleef nie. Hierdie moet leer 'n paar verse later dat die Here vir hom kom sê in vers 18 Maar ek sal in Israel die 7000 laat oorbly wat nie die Baalbeeld aanbid het nie Elia moes daar leer dat dat dit nie net hy alleen is waaroor dit gaan nie. Nee Elia, daar was nog 7000 ander mense. Jy het hulle nie geken nie, jy het nie geweet van hulle nie, maar daar was 7000 ander mense wat ook nie voorbaal gebuig het nie. Daar's 7000 ander mense wat ook nog deel uitmaak van my verhaal en die groot verhaal van God in hierdie wêreld. En toe die gordyne toe trek, kan 'n mens amper sê na nagte van plundering en lootry en nee, en hoe dat die mense gebreek en en, en gebrand het en te kere gegaan het. En volgende bedryf die volgende oggend die gordyne oop trek. Dan is daar 7000 ander mense wat besig is om die strate skoon te maak om weer die stukke bymekaar te vee en op te vee en weer die winkels te begin herbou. Dan hoor ons van 'n klomp werknemers wat op hulle knieë gaan in hulle winkel om te bid en te sê: "Here help, kom ons staan saam, kom ons vat hande, kom ons bou weer aan ons land en en aan ons mense." Die lotery in die stikendheid en die swaar kry wat ons elke dag beleef nou oor ons hoe dat mense swaar kry onder hierdie verdrukking wat ons beleef maar daar's nog 'n bedryf daar's nog verhale wat gaan uitspeel verhale van hoe dat die Here ons gaan optel hoe dat die Here met ons se pad gaan loop ja Elia draai in jou spore om en gaan sal van 'n nuwe koning ek is met jou op pad Elia Ek gaan jou nie los nie want jy staan nie alleen nie. Jy dink jy staan alleen, maar daar is baie ander mense wat saam staan. En is dit nie juis die wonderlike van 'n verhaal wat ons dan ook hier voor ons oë sien ontvou nie. Hoekom dat daar in die volgende bedryf, hoekom dat daar mense is wat by mekaar kom, hoekom dat daar mense is wat sê, "Maar ons gaan vir mekaar omgee." Ook daar waar ons hartseer is en waar ons nie weet hoe ons die dag van môre weer moet ingaan nie. Word dit daar mense is wat hulle harte en hulle huise, ja en hulle beursies oopmaak om mekaar te ondersteun en op te help en verder te gaan in hierdie wêreld. En dit, liewe broers en susters, is ook die boodskap waarmee die Here ons die toekoms wil instuur. Onthou, die draaiboekskrywer, hy bepaal die einde van hierdie verhaal wat besig is om ons omtom ons af te speel. Hierdie verhaal waarin ons deel is van dit wat gebeur in hierdie wêreld. 'n Verhaal waarin die disippels moes agterkom dat hulle hy op hulle slegste gevoel het en gedink het hulle kan nie meer verder nie. Is dit die Here Jesus wat in hulle midde staan om te sê vrede vir julle. Ek is hier Ek is die Imanuel God. Ek is God by julle in hierdie krisisuur hier. en ek sal vir julle krag gee en julle sal my getuies wees en ek sal deur my gees met julle op pad wees en ja deur die gees van God sal ons 'n verskil maak in hierdie wêreld want die oorwinning behoort aan ons Here Jesus Christus. En wanneer ons gedryf gedring deur die gees van God met met hierdie boodskap die wêreld ingaan kan niks ons keer nie. Al kom daar tydelike teenslae. Die einde van die verhaal behoort aan die Here. Liewe vriend, jy word vermôre ook worstel met stuk hartseer in jou lewe, met 'n stuk bekommernis. Met dinge wat nie uitwerk soos wat ons dit wil hê nie. Weet dat die Here ons nie hier in hierdie krisis uit hier gaan los nie. Al voel jy vermôre soos Elia wat sê net ek het hoor gebly snit ek met al die swaar en nou moet ek vlug vir my lewe sê die Here nee nee daar's 7000 ander mense en ek gaan met julle 'n pad loop en ek gaan die toekoms saam met julle in en onthou die oorwinning behoort aan my moenie moeg word nie staan op draai in jou spore om en gaan doen dit waartoe ek jou geroep het om kind van God in hierdie wêreld te wees en dis ons troos en dis ons krag vir elke dag want ons dien 'n lewende Here wat met ons op pad is en die einde van die verhaal is in sy hande. Amen. Liewe Here, baie baie dankie dat ons vandag kan weet dat alval ons wêreld ook hoe het mekaar en dan voel dit vir ons is als ons alleen staan en ons nie die gewig en die las en die swaar en die pyn en die hartseer van hierdie lewe alleen kan dra nie. Dankie dat jy vir ons daarop wil wys dat daar ander mense is wat vir ons bid. Dat daar ander mense is wat ons leed verstaan. Dat daar ander mense is wat ook 'n hand uitreik om ook ons te dra en te ondersteun en te bemoedig en te versterk in hierdie tye waarin ons is. Dankie o Heer gees van God dat U ons kom omvou en dat U hierdie wonderlike ervaring vir ons se werklikheid wil maak en dit is dat God is by ons dat die Here Jesus Immanuel is God by ons en dat U elke tree van die pad saam met ons stap. Here maak ons ook deel van die oplossing van hierdie wêreld. Dankie vir elkeen wat in hierdie tyd bereid is om te wys aan wiele harte behoort omdat Jesus die Here van ons hart is. Help ons om op te bou, Here. Help ons om troos te bring. Help ons om hoop te gee waar daar wanhoop is omdat U die Here van ons hart is. Amen. Liewe vriende, mag jy 'n wonderlike week hê en mag hierdie week wat voor ons lê 'n week wees van nuwe hoop en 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 nuwe geleenthede om die Here te dien met alles wat ons het en wat ons is. Hoe ons vir mekaar omgee en hoe ons die liefde van die Here ook sigbaar maak in ons onderlikes in ons onderlinge saamwees. Ontvang die seën van die Here. Ek gaan geniet die dag verder en soek na die geleenthede rondom jou om ook God se lig in hierdie wêreld te laat skyn. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons se Vader en die kosbare teenwoordigheid van die Heilige Gees sal met u elkeen wees en bly. Amen.